Nou ek het gesê ek gaan vir jou na aanleiding van daai verhaal wat Jesus geleer het en wat hy oorvertel het van die verlore seun, gaan ek vir jou wys waar lê die geheim van ware vrede en vreugde. Nou, daai gedeelte van die verlore seun in Lukas 11 sê ek weer, dit is verkeerd wat die vertalers bo aangesit het om te sê verlore seun. Dis die verwarde seun. En nou gebruik die kerk nogal daai storie om te wys, dit wys na die verlore mensdom wat hel toe gaan en dit en wat gered moet word. En hulle sit die pot heel mis, want dis nie wat Jesus daardeur bedoel het nie. Hy wou juis gewys het hoe lyk iemand wat kan leef in hulle ware potensiaal of in hulle verdraaide persepsie van wie hulle regtig is en waar kan hulle opeindig daarmee. En dis niks te doen met hemel en hel en sonde en daai tipe goed wat jou hel toe vat nie. Dit wys jou hoe verkeerde keuses jou in die fisiese kan skade aanbring.